Moet ek nou wag of moet ek nou maar lees? Ok, ek dink dan wel ons 2 minute wag, broeder Niels, kan jy sommer vir ons bid tot dankie. Kom ons staan. Ons vra vir ons die bid hier. Dan ek glo met as jy moet. Kom ons bid saam. Ewige God, Hemelse Vader, Here, ons wil vanaand vir U baie dankie sê, want ons hier by mekaar kan kom, Here. Vader, mag alles wat ons vanaand doen, U naam verheerlik. En Here, mag die woord wat vanaand aan ons gebring word, Here, in ons hart val en groei, Here, sodat ons die woord ook kan uitdra en verkondig, Here, soos wat U aan ons 'n opdrag gegee het. Here, ons wil bid vir ons broers en susters wat nie hier is vanaand. Vader, ek wil vra dat U vir hulle sal trek, Here, om nie die samekomste van die heiliges mis te loop nie, Here. Ja, Here. Want Vader, waar gaan ons groei, behalwe hier, Here, waar U vir ons die woord bring. Vader, dankie dat U met iedereen en elkeen vir ons praat, of dit in afsondering is, Here, en of dit ook hier is waar ons by mekaar kom. Vader, bind ons vanaand en van vanaand af verder, Here, met 'n band van liefde. Die liefde van die Here Jesus Christus. Here, ons wil vir U loof en prys vir die bloed van die Here Jesus. Want Here, sonder daai bloed sal ons nie vanaand, Here, direk na U toe kan kom nie. Here, want sonder U is ons verlore, Here. Ons wil dankie sê dat ons seuns en dogters van God genoem kan word. Dat ons groot is in U, Here. Want U is ons Vader. Ons loof U daarvoor. Ons dankie in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Dankie. Nou as jy baie mooi hoor het die gebed van broer Niels, het hy sopas my woord bevestig, toe hy gesê het, seuns en dogters van God genoem te kan word. Ek gaan vanaand met ons praat oor iets baie diep, baie groot, wat ek vanaand gaan sê, mag dalk grens aan godslastering. So groot is dit, so diep is dit, so wonderbaar is dit. En ek wil eens gaan lees en julle kan gaan kyk, as ek vergeet om my skrifgedeelte in te skryf, en ek het hier op die kansel kom staan en dit in te skryf met 'n pink pen. So ek het nie by die huis ingeskryf, ek het nie eens 'n swart pen aan my nie. Kom ons lees saam Romeine 8, en ek gaan vir ons lees vanaf vers 16. Romeine 8, vers 16. En die woord van die Here lees as volg. En ek hoop jy almal kan my hoor. Ek het nou nie 'n mikrofoon aan my wat ek gaan gebruik nie. Hy sê die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. En ek wil ons met let op wat die Bybel sê. As ons kinders is, dan is ons ook erfgename. Erfgename van God, mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly, sodat ook saam met hom verheerlik kan word. Let op die woordjie verheerlik. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. Het jy gelet wat ons lees? Kom ons lees dit weer. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd, met ander woorde die tyd waarin ons leef vandag,
nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Wat se heerlikheid moet geopenbaar word? Vers 19. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat dit onderwerp het. In die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Let op die woorde van die heerlikheid van die kinders van God. En hierdie heerlikheid praat nie van in die toekoms nie. Dit praat van vanaand, dit praat van nou. Want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in baringsnood is tot nou toe. En nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die Gees het, ons sug ook in onsself in afwagting van die aanneming tot kinders, naamlik die verlossing van ons liggaam. Ek gaan jou 'n guns vra vanaand. Sit als neer waarmee jy besig is, jou pen, jou Bybel, jou pot, sit langs jou neer vir 'n oomblik. Ek kan nou die aantekeninge maak. Sit als neer, nie nou niks vas nie. Ek wil meer guns doen. Vat jou twee hande so. Vat hulle so en hou hulle by mekaar. Kyk na jou hande. Wat sien jy vanaand? Wat sien jy vanaand as jy na jou twee hande kyk? Buitenvingers, wat sien jy? In die twee hande het God, ek wil my woorde mooi kies, alles gegee waarmee ek en jy die wêreld kan bedien. In die twee hande kan ons die duiwels uitdryf. Met die twee hande kan ons hande op die sieke lê en die sieke kan gesond word. Met die twee hande. Hierdie hande het God nie vir ons gegee om te werk nie. Maar met die twee hande wat God ons gegee, kan ons ook dien en bedien. En die volheid lê in hierdie twee hande vir. Hoor mooi wat ek vanaand sê. Ons kyk te min na ons hande en ons dink te min van onsself. En ek gaan vanaand my boodskap begin en ek gaan wees wat ek nou net gesê het. Hierdie boodskap gaan vanaand grens en baie gaan vir my sê, maar jy preek vanaand godslastering. Wil hê my vanaand my baie mooi uithoor. En baie mooi hoor wat die Gees van God vanaand vir my en vir jou wil sê. Bitter min vanaand het dit die moeite geag om te kom bid. Maar ons het dit moeite geag. En dan Lisa het nou iets baie interessants gesê. Sy het gesê die wat hier moet wees sal hier wees. Ons is deur God uitverkies om vanaand te kom bid. Om vanaand te kom hoor ons is seuns en dogters van God. Ons is nie net hier jy nie. Ons is nie net hier, ons is nie die duiwelse vloerlamp. Ons is vanaand die kroon van God se skepping. En een van die grootste sleutels vir ons geestelike deurbraak vanaand is tydsberekening. Geestelike tydsberekening. Nou kan jy my vra, maar wat bedoel jy met geestelike tydsberekening? Met ander woorde, nommer 1, om te weet wat God gaan doen, wanneer God dit gaan doen en hoekom God dit gaan doen. En waarom God dit wil doen. Jy sien, die doel en die plan van God word vir ons geopenbaar in Efesiërs 1 vers 9 tot 10. En ek gaan julle aanraai om die verse neer te skryf, want ek gaan nie alles lees nie. Ek wil tyd spaar om by die kruks van my boodskap uit te kom. Jy kan in jou eie vrye tyd Efesiërs 1 vers 9 tot 10 gaan lees. Of miskien
wil ek net iets uitlig. Vers 9 sê Here dat aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehae wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde onder een hoof in Christus te verenig. Met ander woorde, broeder en suster, ons is nou in die volheid van die tye, of in die volheid van die tyd. Ons leef vanaand in die beste tyd nog. En nou gaan jy vir my dalk sê, maar jy is van jou kop af. Hier is die beste geleentheid wat ek en jy het as kinders van God, om Jesus Christus te openbaar as die Seun van God aan 'n verlore gaande wêreld. Ek onthou jare terug was daar 'n man op die aarde met die naam van John G. Lake. En ek het dit nie voorberei nie, ek gaan net in my notas kyk en ek kan sien, die staan niks van John G. Lake hier. Hulle sê dat as hy aan iets vat wat dood is, lewe dit. As daai man vir 'n sieke gebid het hulle gesond geword. En nou vra ek vir myself hierdie vraag. As ek vanaand sê, en as die Gees vanaand getuig saam met my gees, dat ek 'n seun van God is, wat is COVID-19 dan vir my? Is dit vir my te groot? As ek my hande op daai siek persoon lê, dat daai siek persoon gesond moet word? Dan is my antwoord nee. Is kanker vir my te groot? As ek my hand op 'n kankerpasiënt lê, is dit vir my te groot? Dan is my antwoord nee. Want ek besit dieselfde lewe. Ek besit dieselfde krag as wat Jesus Christus besit het toe hy hier op aarde was. Dieselfde krag. Hy het nie vir my 10% van daai krag gegee nie. Hy het nie vir my 5% van daai krag gegee nie. Ek besit 100% van die krag van Jesus Christus nou hier waar ek staan. Jy sien, broeder en suster, die fout wat ons maak is, ons dink te min van onsself. Ons hoor op hart tot hart, ons is seuns van God, ons is dogters van God. Ons hoor baie van die kans af ons met Jesus openbaar. En nog steeds dink ons te min van onsself. Ons is afgesonder vir hierdie tyd. Ons kon geleef het in die tyd van Robin Hood. Ons kon geleef het in die tyd van John G. Lake. Ons kon geleef het in die tyd van A.A. Allen. Ons kon geleef het in die tyd, ek kan Jack Coe, ons kan in daai tyd geleef van al die groot godsmanne. Maar ons leef vanaand in hierdie tyd. As ek dink aan A.A. Allen, dan dink ek aan 'n kankerpasiënt wat niks kon eet of drink, hy kan niks inhou. Hoe hy sy hande, die persoon het vir hom melk saamgebring en iets om te eet en het op die kansel gesit. En nadat hy vir die persoon gebid het, kon daai persoon eet, daai persoon kon drink. Nou vra ek jou vanaf, wat is te groot vir God om ook deur my lewe te doen? Dit laat my dink aan 'n ander geval. 'n Seentjie is gebore met 26 verskillende simptome, verskillende gebreke as jy dit so wil uitdruk. Hy het nie vingers, hy het nie oë nie, hy het nie mansdele of geslagsdele nie. Hy kan nie loop nie, hy kan nie sit nie, hy kan basies niks doen nie. En nadat A.A. Allen vir daai kind gebid het toe, het God dit so bewerkstellig dat en geslagsdele vir daai kind gegee en hy was 'n seentjie. Hy het gesien, hy kon loop. Al 26 diseases, as ek dit so kan uitdruk, was in 'n oomblikse tyd gesond gemaak. Dan vra ek vir jou, wat is dit dan? Hoekom is dit dan vir ons onmoontlik om dieselfde te doen?
Ons is dan ook seuns en dogters van God. En dan kom ek vanaand en wil ek vanaand vir u sê, God openbaar aan ons vanaand sy eindtyd manifestasie. En of ons dit vanaand wil glo of nie, maar God gaan weer 'n volk hê in hierdie laaste uur. God gaan weer geopenbaarde seuns en dogters hê voordat Jesus Christus na die aarde toe gaan terugkom. Die mens sal weer sien en glo dat Jesus die seun van God is. Of ons het glo of nie, let op my woord wat ek sê vanaand, daar gaan God 'n volk hê. God gaan weer sy liggaam bymekaar bring en sy liggaam gaan weer wonders en tekens doen en die mens sal sien en glo wie Jesus is. Mooi woorde gaan dit nie doen nie. Preke gaan dit nie doen nie. Al wat dit gaan doen is 'n manifestasie van die krag van God. Christus geopenbaar in ons en deur ons. Die hele plan en die doel van God was om homself voor te bring deur my en jou. Hoe het Jesus 2000 jaar gelede die vyand oorwin? Deur mooi preke, wie van julle kan vir my sê, hoe het Jesus 2000 jaar gelede die vyand oorwin? Woord, is baie mooi een. Die sleutel is, Jesus het die duiwel oorwin van 'n posisie. Hy het geweet wie en wat hy is. Hy het geweet, hy is die seun van God. En ons vanaand kan die duiwel ook oorwin vanuit hierdie posisie. As ons weet, ons is ook seuns en dogters van God. Jy kan dan voor 'n COVID-19 pasiënt staan met die wete, ek is 'n seun van God, en omdat ek weet wie ek is, sal daardie pasiënt gesond word. Kanker, hartsiektes, ek gee nie om wat nie. Hier's 'n lewe hier in my, wat die sieke wil gesond maak. Die sleutel is, Jesus het geweet van die posisie wat hy bekleed. Ons moet ook vanaand ons posisie begin besef en begin erken, ons staan ook in hierdie selfde posisie waarin Christus homself bevind het. In hierdie eindtydplan van God het God geen nederlaag vir ons beplan nie. God het nie vir ons 'n op en af lewe beplan in hierdie tyd waarin ons leef nie. In hierdie eindtydplan van God het God vir ons nie 'n nederlaag beplan nie, maar oorwinning op oorwinning op oorwinning. Sê 'n bietjie vir jouself, want ek is 'n seun van God en ek is 'n dogter van God. As jy daar by die huis kom en jy staan vir jou spieël, nou nie kyk hoeveel grys hare het jy, hoeveel plooie, en hoe mooi, dis die mens daardie, wat doen die mens daai goed, oorlogsverf, dames, aansmeer. Kyk verby die oorlogsverf, kyk verby die grys hare en die bleskoppe, en kyk vir jouself in die spieël en sê van, weet jy wat man, jy is 'n seun van God. Jy is 'n dogter van God. Ons is kinders van die lewende God. Jesus het nie net geweet wie hy was nie, maar hy het ook geweet waarheen hy op pad is.
kan dit gaan daar staan, Johannes 8 vers 14, ek gaan dit nie nou lees nie. Johannes 8 vers 14, Jesus het net geweet wie hy is nie, maar hy het ook geweet waarheen hy op pad was. Jesus het geweet wie hy was. Ek moet weet wie ek is. En dan kom ons sê dit almal vanaand saam, as 'n span, as 'n eenheid. Ek gaan voorlees en dit agter my aan. Jesus het geweet wie hy was. Ek moet weet wie ek is. Jesus het geweet wat sy roeping was. Ek moet weet wat my roeping is. Jesus het die wil van die Vader geken. Ek moet ook die wil van die Vader ken. Jesus het geweet waarvandaan hy gekom het. Ek moet ook weet waarheen ek op pad is. Jesus het geweet waarheen hy op pad is. Ek moet ook weet waarheen ek op pad is. Ek sê dit met 'n rede 2 keer. Want ons vergeet soms waarheen ons op pad is. Hierdie aarde is nie my blyplek nie. Ek is net tydelik hier. Tydelik. My burgerskap is nie van hier nie, sê die Bybel, sê Paulus. My burgerskap is in die hemel. Ek is net tydelik hier op aarde. Ek gaan een van die dae gaan ek van huise verwissel. Of dit deur dood is of iets. Of saam met die wegraping. Ek gee nie om nie. Al wat ek weet is, ek gaan van huise verwissel. Jy gaan my soek en ek gaan nie hier wees nie. Want ek is op pad na 'n huis, nie gebou met hande van mense nie. Hebreërs 1 vers 3 sê vir my die volgende: ons het die beeld van God in ons innerlike wese. Die beeld van God. As ons na mekaar kyk, moet ons die beeld van God sien. As ek net kyk, moet ek Jesus sien. Die begeerte van God was om kinders te hê. Kinders wat sy beeld dra. Met ander woorde, as hulle jou sien, sien hulle die Vader. As hulle my sien hulle die Vader. Maar vandag kyk ons na mekaar se gesigte raak en dan sien ons vir die ene meer plooi as die ander een en die ene meer lipstifie op as die ander een en dan staan jy sien want joune is te pink en myne is te rooi en so gaan dit aan. In steede daarvan dat ons Jesus in mekaar raak sien. Nou as jy gaan kyk na die afskynsel van sy heerlikheid volgens Hebreërs 1 vers 3, die afskynsel van sy heerlikheid, die heerlikheid daar praat van doxa. Doxa is die Griekse woord vir heerlikheid. Nou ek gaan nou dit 'n geheim hou vir eers wat doxa beteken. Doxa beteken iets baie dieper as wat ons besef. Hierdie heerlikheid beteken iets dieper. Wie van julle kan onthou wat Jesus gebid het in Johannes 17? Hy het gesê, Vader, heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook vir hulle gegee. Met ander woorde, hierdie doxa, hierdie heerlikheid het Jesus vir my en vir jou gegee. Wat beteken doxa? Kom ek gaan vir jou sê. Met ander woorde, doxa beteken all that God is and all that God has. Alles wat God is en wat God het, is myne, is joune. Die plan van God is to manifest through us all that God has and all that God is. Baie Bybel vir my vandag.
in Matteus 17. Jy voor 'n sieke staan, vir God homself openbaar, as all that God has, all that God is. Niks is vir hom onmoontlik. Niks. En dan ons almal ken hierdie gedeelte baie goed en uit ons kop uit seker ook so. Net my verskoon as ek opgewonde raak oor hierdie seuns en dogters van God. Ek gaan nou lees. Wie van julle kan onthou wat Jesus geleer het? Hy het gesê, mens sit nie 'n lig onder 'n emmer. Hoe is dit dan as ons dan sê ons is die lig van die wêreld en die lig van Christus skyn in ons? Hoe is dit dan moontlik dat ons soms onder 'n emmer wegkry? As ons dan sê ons is lig, ons is die sout. Wie van julle het kos gemaak en vergeet om sout in te gooi? Ek het koek gebak en vergeet om sout in te gooi. En ek vra my vrou kan jy koek bak? Natuurlik kan ek koek bak. Ek kan bak ook. Vra my vrou. Daar's min dinge wat ek nie kan doen. Min dinge wat ek nie kan doen. Kan lekker kos. Ons beklei wie werk in die kombuis, ek of sy, ek ren gewoon. As ons lig is, broeder en suster, moet ons skyn in hierdie donker weer. Dis tyd dat die kinders van God onder die emmer uitklim, die emmer afhaal en een kant bære en Jesus Christus openbaar. Ons moet ophou bang wees wat die mens gaan sê of gaan dink. En weet jy nie, dit die Here lê dit op my hart. Ons is soms te bang om Jesus te openbaar, want ons is bang, wat gaan die mense van ons sê of van ons dink? Ek onthou dat tot bekering gekom het. Voor jy tot bekering het jy baie vriende gehad. Almal was jou maatjies. Tot die dag wat jy gesê het, ek neem Jesus aan as my verlosser en persoonlike saligmaker. Weg is jou maatjies. Hoekom? Want lig en duisternis kan nie met mekaar meng nie. Ek staan een aand. Ek gaan nou lees, geef my net 'n oomblik kans. Ek staan een aand, kom ek sê dit nou maar. My familie gaan ek geval kyk. My pa is oorlede. En vandag presies 2 maande terug. En ek staan in die huis. Nou daar staan 2 dametjies daar wat nie veronderstel is om met mekaar. Ja, die woord van God leer met die sonde. Lesbiene, sonde. En die tweeetjies staan daar. En die Here, en ek begin, en ek sê, hulle het nie verwag, ek gaan 'n familiegebed doen. Hulle het nooit verwag. En ek sê, kom ons bid. Ek moet nie vir hierdie van die merwe sê, kom ons bid nie. En ek sluit my oë en ek begin bid, en die volgende trek die Here my weg. Min weet ek, dat die heerlikheid van God wat in my is, daar die duiwel wat daar staan, irriteer. Toe ek weg is, hoor ek na die tyd, hoe daar die vrou wat daar staan, bewe. Sy kan nie stil staan nie, want die heerlikheid van God irriteer haar gees verskriklik. Ek het die donderdag my pa begrawe, die saterdag het ek een van daar, die ander oomies, weet daai oomies se begrafnis. Kom van my. En dieselfde persoon kom kerk toe. Nou sit sy daar, sit in daai banke tussen die. Nou wie van julle het al ooit gehoor by 'n begrafnis manifesteer demone?
Dit gebeur nie. Ongelukkig vir my gebeur dit op my begrafenis, wat ek moet waarneem. Daai vrou het alles probeer om die diens te help. Alles. Die kant, die musiek van haar rand nie uitwerk. Dit wou nie uitwerk. Sy het probeer die woord te keer. Ek het my net nie daarin gesteer nie. Ek het vir daar's een weg, een waarheid, een lewe, maak jou keuse. Paar weke gaan verby, ek kry 'n oproep. Nie te lank terug nie. Seker so 3 weke terug, 4 weke terug miskien, 'n maand terug. Kry ek 'n oproep. Ek wil jou net laat weet dat ek en die vrou nie meer by mekaar is. Want ek het gekies lewe en nie dood. Ek het lewe en nie dood. Heerlikheid. Ons moet Jesus openbaar waar ons kom. Ek haas my ontlaat, maar ek wil nie te lank besig wees nie. Maar ek is so vol van die dinge van die Here. Matteus 17 vers 1 tot 5, ek gaan hastig lees. Waar is ek nou? Waar in die kerk? En dan sê daar Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes sy broer saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. En hy het voor hulle van gedaante verander en sy aangesig het geblink soos die son en sy klere wit geword soos die lig. En kyk daar verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom. Toe begin Petrus vir Jesus te sê, Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat ons hier 3 hutte maak, vir u een, en vir Moses een, en een vir Elia. Terwyl hy nog spreek, bedek 'n heldere wolk hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom. Van gedaante verander. Transformasie vers 2. Morphia die Grieks. To change or to transfigure. Outward expression. Transformasie. Hy het vir hulle oë van gedaante verander. Wil jy met kan vir die volgende vers net lees, ek gaan hom nie saam met u lees, Kolossense 1 vers 15. Dan wil ek die volgende vraag vra, die vraag is, wie is ons? Nou, ek kan nou sekere mense se gedagtes lees. Pastoor, nou wat sou nou daar staan dat jy nou vir my so 'n vraag vra, sonder om te lees wat daar staan? Kolossense 1 vers 15 sê die volgende, hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgebore van die hele skepping. Die vraag is, wie is ons? Ons is seuns en dogters van die onsienlike God. Om Jesus te sien, is om die Vader te sien. As hulle na ons kyk, moet hulle Jesus sien. As hulle na ons kyk, moet hulle Jesus sien. Toe Petrus en Johannes van die bokkamer afkom en daai kreupelband daar kry, toe hy vaskyk, toe kyk hy binne in die oë vas van Petrus en Johannes nie. Toe hy vat, toe kyk hy vas in die oë van Jesus Christus, die een wat in staat was om hom gesond te maak. Ek gaan 'n stelling maak en ek gaan dit eers in Engels maak. Hoor mooi, ek weet baie van julle wil skryf, maar ek haas my. The Father is going to present to his Son a church without wrinkle, full of the power and the glory and the life that Jesus died and gave his life for. Ek gaan Afrikaans lees sodat die wat Afrikaans verstaan dit beter kan hoor. Die Vader gaan ons of gaan vir sy seun of vir sy kerk 'n liggaam gee. Sonder vlek, wat vol is van die krag en die heerlikheid, waarvoor Jesus Christus gesterf en sy lewe gegee het. Ek weet nie of ek verder moet gaan. Ek weet nie of ek verder moet gaan as dit nie. Want ek het te veel goed gesê en ek dink dit raak te groot. Jesus het nie net gesterf vir jou en vir my sonde nie.
het nie net gesterf vir die sieke om gesond te word. Hy het gesterf vir 'n volle pakket, vir 'n volle prys, dat ek en jy 100% sy heerlikheid, sy krag in ons liggame kan rondra. Besef jy wat ek nou gesê het? Ten spyte van my sonde, waarvoor hy gesterf. Ten spyte van om die sieke te genees. Ten spyte daarvan om die gebinde vry te maak, het hy gesterf vir 'n 100% dat ons sy volheid, sy heerlikheid, sy krag 100% in ons lewe besef ons dit vanaand. Besef jy vanaand wat daar sit, wie jy eintlik werklik is? Ja, dit is so baie om te sê. Dit is ook so baie wat ek wil oordra. Here, vergewe my. Ek los goed uit. Vergewe my asseblief. God is vanaand op soek na kinders. God is vanaand op soek na seuns en na dogters. God is vanaand op soek na manne en vroue wat bereid is om te aanvaar vanaand wie hulle in hom is. God het beplan dat ons dieselfde beeld as Jesus sal dra. Jy gaan vir my sê, wat bedoel jy? Kom ek gaan vinnig vir jou sê, ek sê dit is te groot, dit is te diep om te verstaan, maar ek hoop julle begryp van wat ek probeer oordra in die bid hier. Dit help nie, ons gaan bid vanaand, ons het nie idee wie ons is nie. Ek sê, ek is 'n kind van God, ek is 'n seun van God, maar wat help het, ek gaan bid, ek gaan praat met Vader, en ek weet nie eintlik wie en wat ek is nie. Met ander woorde, as ek sê, ek dra die beeld van God, beteken dit, ek lyk soos wat Jesus Christus op hierdie huidige oomblik langs die regterhand van die Vader lyk. Ek het vir jou gesê, ek gaan dinge vir dit klink na godslagtig, maar gelees die Bybel. Dis so wat lyk. Dis hoe die beeld van God hier binne in my lyk. Het jy geweet, as jy is 'n kind van God, en jy staan in Vader se teenwoordigheid, bloedgewas, wedergebore, kind van God, en Vader kyk af van die hemel, na jou hier op aarde, sy kind. Weet jy wat sien hy raak? Hy sien Jesus se beeld in jou raak. Hy sien Jesus in jou en in my raak. Hy sien nie Leslie van der Merwe en broer Alwyn en broer Niels en die ene en pastoor Willie en hierdie ene en daardie ene. Hy sien die bloed, maar hy sien ook die beeld van sy seun, waarvoor hy 'n volle prys betaal het. Hy het dit voorgeneem dat ons sy heerlikheid, sy doxa, moet openbaar op aarde.
nou klaar. Ek hoop julle het iets vanaand saam met my geleer. Ek hoop nie die bid hier vanaand was vervelig nie. In Johannes 4:17 sê hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordrag van soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Ons moet sy heerlikheid, ons moet sy doxa openbaar op aarde. Hebreërs 2:9 en 10. Maar ons sien hom naamlik Jesus wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is vanweë die lyde van die dood met heerlikheid en eer gekroon sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Want hy het hom betaam ter wille van wie alle dinge en ter wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlikheid wou bring. Ek gaan nog 'n stelling maak. Ek is voortgebring deur die Gees van God. Dieselfde lewe wat deur Jesus gevloei het, vloei vanaand ook deur my. Dit is hierdie lewe in my wat die sieke genees, wat die duiwel uitdryf en wat die gevangenes of hulle wat gebind is, vrymaak. En ek gaan nie stop, ek kan nie verder gaan nie. Ek sal die res van my notas foto's van neem en WhatsApp as dit nodig is, vir die wat dit soek. Maar ek gaan nie sê, ek woon in 'n menslike liggaam, met menslike beperkings, maar, in hierdie liggaam, hierdie vlees, net jouself so 'n bietjie, hierdie vlees, in hierdie vlees, hierdie liggaam, nou, op hierdie oomblik, in hierdie liggaam is die heerlikheid van God. Hy woon in my. Met ander woorde, in hierdie menslike liggaam, met sy menslike beperkings, woon daar 'n persoon, woon daar persone, wat in en deur ons, sy heerlikheid gaan openbaar in hierdie hier. Dis reg, ek sal dit sê. Met ander woorde, broeder en suster, in hierdie liggaam, ek beperk myself, maar ek kan nie die heerlikheid van God in my beperk nie. Ek kan nie vir die Here sê, wat in my lewe homself openbaar, ek kan dit nie doen. Hy gaan dit of ek net daarvan hou of nie. Hoekom? Want ons is seuns en dogters van hom. En niks meer sal vir jou en vir my onmoontlik wees, na vanaand as ons net kan besef en weet wie ons is nie. In hierdie liggaam woon die volheid van die Godheid. Tannie Marie, in jou lewe is die volheid van die Godheid. Die heerlikheid, sy doxa, sy krag. Ek kan nie verder gaan. Die so groot teenwoordigheid en 'n salwing van God. Wil ons met 3 dinge bid. Ek wil in nommer 1, dat ons bid vanaand. Maak jou roeping vas. Jy gaan vir my sê, pastoor, jong man, wat is my roeping?
Maak jou roeping vas om Jesus te openbaar. Dit is wat ons moet deurbid. Here, openbaar Jesus vanaand in ons. Daar's 'n skepping daar buite wat wag met reikhalsende verlange vir die openbaarmaking van die seuns van God en die kinders en die dogters van God. Nommer 2. Ek wil hê jy moet vanaand op jou knieë gaan en dit met God uitmaak. Jy is 'n seun en 'n dogter van God. Want hier sit mense vanaand hier onder ons. En ek gaan nie profeet speel. Jy weet nie wie ek nou gaan praat. Soms voel jy te minderwaardig om jou roeping of om jou kunskap in God te aanvaar. As jy 'n fout gemaak het, dan dink jy jy's te sleg. Dan dink jy maar die Here gaan nie vanaand my gebede beantwoord. Ek het 'n fout gemaak. Die Here gaan nie vanaand luister as ek bid nie. Wil jy vanaand met Vader praat? En vanaand besef, jy is 'n seun en 'n dogter van God. Ten spyte van jou foute, ten spyte van ons tekortkoming, bly ons kind van God. Laastens, nommer 3. Here, openbaar u doxa, u heerlikheid deur my. As ons mooi luister van hart tot hart, vir afgelope paar dae, die wat op die middernag groep is, die gebede wat ons daar bid, kom alles mooi by mekaar. En weet jy wat is my begeerte? En Prof het dit Woensdag aand gesê, toe hy op die kansel gestaan het, as ons Sondag by mekaar kom, en ons hier instaan. Ons paartjies, ons bietjie, as die mense na ons kyk, dat hulle verby ons gesigte kyk, en binne die oë van Jesus vaskyk. Binne in sy aangesig vaskyk. En as daar 'n sondaar in jou gesig kyk, het hy sal uitroep, ek is 'n sondaar, ek het Jesus nodig. Is dit moontlik? Dis moontlik. Ek wil nie nou daarin gaan nie, ek kan nog voorbeelde gaan uithaal. Daar's baie getuienisse, groot dinge wat God in die jare gedoen het. Wil ons vir ons 'n bidplek kry? As jy vanaand gaan bid, staan jy in die teenwoordigheid van Vader, maar stap daarin met die wete, ek is 'n seun en 'n dogter van God. Kom ons bid saam. Kry vir julle 'n bidplek, kom ons bid. Waar kom ek lekker saam. Kosbaar is dit. Het jy daarom vanaand iets saam met my gedeel? Amen. Gaan ons vanaand besef en weet wie ons is. Ons is nie vanaand net die vloermat van die wêreld en die sokkerbal van die duiwel. Die duiwel het lank genoeg met jou met my gemors. Vanaand gaan ons soos Jesus weet in wat 'n posisie ons staan. En ons gaan hom vanaand oorwin vanuit daardie posisie van wie ons is. Ek het my Bybel toe
gaan nie verder in my notas kyk nie. Ek het nou iets gesê. Kan iemand gered word net as jy by 'n plek instap? En ek wil hiermee, is my laaste woorde vir die aand. Wie van julle onthou 'n man, en ons het al baie van hom gepraat, ek myself baie lief van sy boeke te lees. 'n man met die naam van, amper sê Charles Spurgeon. Charles Finney. Wie van julle van hom gehoor? Daar's 'n boek, as jy hom kan kry, die boek se naam is Power from on High. Hy skryf in die boek van 'n meule, waar hy by die meule instap en die mense is besig om te werk, en toe Charles Finney instap, toe kom die mense wat daar binne werk, onder die oortuiging van sonde. Soveel so, dat hulle die meule met als moes stop, en vir Finney 'n kans gee, om hierdie mense na Jesus toe te lei. Dis hoekom ek sê, moenie verbaas wees, as jy Sondagmôre by die deur instap, en iemand kyk in jou oë, en hulle sien Jesus Christus raak en roep uit, ek het God nodig. Moenie verbaas wees nie. Moenie verbaas wees as 'n sieke hier instap en hy kyk in jou oë vas. Dat jy erken, ek het genesing nodig. In hierdie twee hande lê die volheid van die Godheid. In hierdie mond lê die woorde van God. In ons liggaam woon die volheid van die Godheid liggaamlik. Kom ons staan. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Ek het nou iets gevra, terwyl ek jou bid te herinner die Here man. Ek kan nie net afsluit. Alhoewel ons nou gaan afsluit. Hier staan mense vanaand hier. En soms deur ons foute en ons misvatte voel ons minderwaardig. En dan dink ons, die Here sal nie ons gebede verhoor nie. En dan voel ons, op daai oomblik, ons is nie meer kinders van God nie. En as jy vanaand hier staan, en ek weet jy staan, en jy twyfel nog oor jou kindskap van of ek jy vir 'n oomblik die jou hand opsteek. Almal in die gehoor se oë gesluit. Ons hande op. Dit maak sak jy nou. God maak nie 'n fout nie. Hoor mooi wat die Here vanaand vir jou sê. Niks kan jou kunskap in God beïnvloed nie. Die duiwel is 'n leenaar. Jy is 'n seun. Jy bly 'n dogter van God. Here, hier staan ons voor U vanaand. Kinders. Bloed gewas. Uit God gebore. Vader, ons eer U vanaand vir hierdie kort woord. Here, mag ons na vanaand nooit weer terugkyk, Here, en ooit dink, ons is nie goed genoeg nie. Mag ons nooit na vanaand terugkyk, Here, en ooit weer dink, ek kan nie 'n seun van God wees nie. Ek kan nie 'n dogter van God wees nie. Here, want U Gees getuig saam met my gees, is 'n kind van God. Ek is 'n erfgenaam. Ek is 'n mede-erfgenaam. Ek is vanaand
gesetel in hemelse plekke. Here, mag hierdie woord vanaand sy snelle loop hê. Here, wanneer ons Sondag, Here, hier by mekaar kom, ons handjie vol. Here, want 120 by God het gewag vir die belofte. En hulle die wêreld ingegaan, Here, en waar hulle beweeg het, was daar 'n opskudding. Here, mag ons Sondag keer tussen hierdie klomp mense in beweeg, Here, en 'n opskudding veroorsaak, dat hulle ook kan hê, dit wat ons het, die heerlikheid en die krag van God in ons lewe. U heerlikheid, u krag, hier 100%. En laat dit, Here, soos 'n magtige rivier in ons lewe en deur ons lewe sal vloei na vanaand. Help ons vanaand, my God, om te kan staan en te kan weet vanuit hierdie posisie, ons is meer as oorwinnaars. Here, ons sal nie weer in nederlaag lê nie. Ons sal oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. Bind ons met 'n band van liefde vanaand, Here. Liefde vir die een vir die ander. Here, dat hierdie liefde vanaand, my God, ons sal dring om Jesus Christus te openbaar. Dat die eenheid van die Gees vanaand Christus sal openbaar in deur ons lewe. Here, ons vang vanaand al die lof en al die eer en al die heerlikheid aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, die onsienlike, die alleen wyse God, om te al die lof en die eer en die heerlikheid tot in al die ewigheid. Nou in Jesus naam. Amen. Amen. Draai na iemand toe en sê, jy is 'n seun en dogter van God. Ja, dat is top. Dankie.